Hoi, vir hierdie video gaan ons dillery doen. Die druk is baie maklik. Hulle is G, E minor, C en D. Ek sal stadig later deur hulle werk. En dit gaan iets soos hierdie klink. Wat 'n baie maklike picking pattern is. So kom ons begin by die begin. Ek wil baie graag jy hierdie drukke leer. Ons begin met 'n G. My vingertjies is genommer vir jou, so ek kan makliker sien watter vingers gebruik ek. En my wysvingertjie nommer 1 gaan op die tweede snaar van bo af, of eintlik die vyfde van onder. OK, so jou wysvinger moet daar gaan. Middelvingertjie nommer 2, heel boonste en die tweede fret, onthou. Eerste fret, tweede fret waar jou wysvinger is, en jou middelvinger in die derde fret. Nou die ringvingertjie nommer 3 gaan heel onder, reg tot die onderste snaar. En daardie is G. Het moet min of meer soos hierdie klink. Ek gaan nou wys hoe die picking gaan. Ek gaan 'n pick gebruik en ek gaan ook vir jou wys hoe met jou vingers te speel. Maar kom ons begin eers met die pick. OK. Ek het 'n G hier alweer, hy is nog steeds daar van 'n ander angle af. En ek begin op die sesde snaar, die heel boonste snaar. Dis die eerste snaar wat ek speel. En ek spring van hierdie na daardie een toe, die derde van onder af, dan die tweede van onder af, dan die heel onderste, dan kom jy terug. So as ons die snare se nommertjies hard uitroep, is dit 6, 3, 2, 1, 2, 3. OK, wil jy saam speel? 3 en 4 en... Nou as jy nie van 'n pick hou nie, mag jy ook jou vingertjies gebruik. Dan gebruik ek my duim vir die heel boonste, my wysvingertjie vir daardie snaar, derde, middelvingertjie vir tweede, en dan jou ringvinger heel onder. So nou gaan ek so pick, bietjie beter angle kry. Daar kan ons sien. OK, nou gaan ons die drukke begin aan mekaar sit. Nou die oorskakel van die G na die E minor. Jou wysvinger nommer 1 bly presies waar hy is. Middelvingertjie wat nou beweeg, gaan onder die wyssnaar so wys en middelvinger al twee die tweede fret. En jou ringvingertjie wat onder was is nou afgehaal. So is net twee vingertjies vir E minor. En dan gaan ons pick presies dieselfde. So picking vir E minor. Nou eintlik vir E minor kan jy dit eintlik speel sonder die vingers so. Maar ek wil baie graag hierdie twee vingertjies bysit, so later as jy strum, is hierdie twee vingers in die regte plek. So ek gaan later die strumming vir jou wys. OK. Volgende op is die C-druk. Ons begin met jou wysvingertjie, tweede snaar van onder af, middelvingertjie op die vierde snaar van onder af, 1, 2, 3, 4, ringvingertjie daar. Nou, het is 'n bietjie van 'n rek hierdie een van die, is een vinger in elke fret, eerste fret, tweede fret, derde fret. So is 'n bietjie van 'n rek, maar ons sal dit reg, dit is 'n baie belangrike druk hierdie. En dan die picking gaan so effentjies verander hierdie keer. Vir die C gaan ons net 3 note speel en ons gaan die vyfde snaar, derde snaar en tweede, net so. So ons sit nie die laaste 3 by nie. OK, volgende druk op is 'n D. En D begin met jou wysvingertjie op die derde snaar, middelvinger heel onder, ringvinger op die tweede snaar van onder af, daar is jou D. En die picking van hom gaan so wees. Ook net 3 snare, maar van die vierde snaar, so vierde, derde, tweede. Nou die C en die D gaan baie vinnig na mekaar. So die C en D gaan so wees. C, D. OK, nog een keer saam met my. 1, 2, 3, 4. En nou as ons alles by mekaar sit, het ons G 4 keer in 'n ry. E minor 1 keer, dan die C en die D is net half, soos ek nou net gewys het, dan kom jy terug na G. So kom ons wys vir jou, ek gaan hierdie keer met my vingers gebruik. dit om 'n bietjie anders te doen. Onthou, jy kan piek of vingers gebruik. Ek gee nie om nie, maar kom ons doen nou vir vingers dit om 'n bietjie iets anders te doen. Is jy reg? 1, 2, 3, 4 en tweede keer, derde keer, vierde keer, E minor. En dan kom C tot D terug na G toe. En dis die picking van da-da-re. Nou die strumming gaan ek op die volgende video doen. So ek gaan twee video's kry. Die eerste video is hierdie een met die picking. Dan op die tweede video gaan ek die chorus doen met die strumming pattern. Ok. Enige vrae, asseblief laat weet. En as jy nie die PDF gekry het nie, vra vir mamma en pappa met 'n WhatsApp, ek sal met plesier die PDF ook deurstuur. Ok, sien jou video nommer 2.